Ons gaan hierdie jaar die 6de fees vier. So het ons 2018 het ons as jong mense bymekaar gekom waar ons toe nou besluit het om dan nou so iets dan nou te begin in Keetmanshoop. En al die leiers, die gemeenskap het dit verwelkom. So het ons in Mei 2018 die eerste Namafees afgeskop. Stadium toe ons begin het ons gesê ons gaan 'n platform skep vir al ons Nama mense wat besigheid doen om sodoende dit wat hulle doen met hande kom te tentoonstel. En ons het ook 'n platform geskep vir mense wat dan nou tradisionele kos voorsien. En ek kan vir u waarborg, dit was uit en uit 'n lekker kuier gewees vir al die Nama mense, so al die ander wat gekom het, wat gesien het wat hier aan die gang is, wat kom besoek het of uit nuuskierigheid uit die fees kom besoek het. En so kon ons vir 4 dae lekker saam kuier. Los alles waarmee julle besig is hierdie naweek van die fees en kom Keetmanshoop toe en kom ondervind wat die Nama kultuur werklik beteken, wat dit vir ons inhou as Nama mense, en u gaan nie spyt wees nie.